Ons gaan vanavond saam lees uit Romeine, Romeine 1, vanaf vers 1 tot vers 6. Het is een kort gedeeltekie, is een ongelooflike mooi gedeelte, iets wat opsommend is van waar ons geloof gaan. So ek wil jy met vanavond mooi luister, dat jy dalk as jy vanavond terug is by die huis, kan jy het weer gaan lees, jy kan eindelijk die hele Romeine lees, want die hele Romeine gaan eindelijk hier oor. Dis die inleiding tot die brief, wat so ietsie wil sê van wie Jesus is. En vanavond wil ek hier ons net so oomlik daarby stilstaan. Paulus is aan die woord hier so, en ek gaan nou een bykie meer daar sê, maar op een manier het ek baie vereenselwig met Paulus, vooral in hierdie gedeelte. So luister asseblief mooi. Van Paulus, een dienaar van Christus Jesus, geroep om een apostel te wees, afgesonder vir die evangelie van God. Hierdie evangelie het hy vooruit deur sy profete in die heilige skrif aangekondig en het handel oor sy seun. As mens is hy die geslag van David gebore. Op grond van sy opstanding uit die dood is hy deur die heilige gees aangewys as die seun van God wat met mag bekleed is. Jesus Christus, ons Here. Daarom het ek die genade ontvang om apostel te wees onder al die heidenasies, om tot eer van sy naam mense tot geloof en so tot gehoorsaamheid te bring. Julle is hierby inbegrepen, ook julle is geroep om aan Jesus Christus te behoort. Ek het die hele week lang geworstel met wat sal die laaste boodskap wees wat ek vir julle gee. En is moeilik. Dit is moeilik op soveel vlakke, want aan die ene kant is so baie wat ek wil sê, en aan die andere kant denk ek, is het beter om het so eenvoudig as moontlik te hou. En toe het ek teruggegaan, ek het een paar van my preke deurgelees, ek het dan een paar van hulle weer gaan dink, oor wat ek gesê het, wat ek vir julle probeer leer het, oor wat het beteken om as Christen te leef in een tygerpoort gemeente en een tygerpoort omgewing. En daar was ongelooflike wonderlike preke vir my. Die dinge wat vir my baie beteken, die dinge wat ek hoop by jou vastgevang is, wat jy vir altyd gaan onthou. Waar die Here ergens met jou ontmoeting gehad het, op een manier, door iets wat ek gesê het, of iets wat ek gelees het uit die Bybel uit. En uiteindelik het ek besluit, die beste boodskap wat ek vanavond kan hê, is een opsomming van eintlik alles wat ek probeer doen het in die tyd wat ek hier was as julle predikant. En miskien kan ek daarom daar saam met dit sê dat dit 'n ongelooflike vreugde en 'n ongelooflike voorreg was om dit te kon wees. Ek dink min mense kry die geleentheid wat ek gehad het. Van julle weet dit, van julle weet dit nie, maar ek het self hier groot geword. Ek het self deur al die kategese gegaan wat julle op die oomblik deur gaan as tieners. Ek was nog nie 'n ouer nie, so in die ouers kan ek nie helemaal vereenselwig nie, maar my ouers was hier so, en hulle moes my bring, en ek weet, dis so bykie wat dit ook behels. En uiteindelik kom het dan neer op hierdie eenvoudige boodskap, wat Paulus verwoord in sy inleiding tot die brief aan hierdie gemeente in Romeine. Nou ek het nou genoem dat ek baie vereenselwig met Paulus, en die rede is baie eenvoudig daarvoor. Ek het 'n vermoede dat ek oor 2 maande, wanneer ek in Harry Smit sit, die behoefte gaan hê om vir julle brief te skryf, en vir julle net te sê, hierdie jaar moet julle asseblief dit en dit en dit doen, en hierop fokus. En ek verlang na julle, en ek stuur groete vir julle, en ek hoop, ek gaan vinnig weer by julle kan kom kuier. Julle het al Paulus' briewe gelees, julle weet dat dit is die trant van meeste van sy briewe. Ek het nogal vanmiddag gewonder of het nie moontlik sou wees dat ons so bietjie kan teruggaan na daai tyd toe en dat ek bietjie soos Paulus kan maak en 'n hele paar gemeentes kan hê. En dan is ek so rukkie by die een en dan kom ek terug na die ander een toe en dan skryf ek vir daai een 'n brief of stuur 'n boodskap. Ongelukkig werk het nie vandag so nie en moet ek vanaand julle groet. Maar die boodskap waarmee ek julle groet is 'n boodskap wat ek regtig hoop jy altyd gaan kan onthou. 'n Boodskap wat jy saam met jou kan dra. 'n Boodskap waarom jy volgende jaar, as jy nou lekker uitgerus is na die eksamen en lekker vakansie gehou het, meer kan terugkom met 'n besef dat jy het 'n rol wat jy hier moet vervul. Jy het iets wat jy hier moet kom doen by hierdie gemeente, sodat dit wat ons beleef het tot en met nou, waarvan ek deel was, kan voortgaan. En dit alles is gegrond op hierdie een sin wat Paulus skryf. En hy sê dit so mooi, en dan sê hy, die Heilige Gees is Jesus Christus as die Seun van God aangewys. Ons Verlosser, ons Here.
Dit is waar my boodskap eigenlijk nog altijd gegaan het. Dit is waar my boodskap vanavond gaan. Dit is niet ingewikkeld nie. Ek gaan ook nie lang praat daaroor nie. Dit is een herinnering vir jou vanavond, oor baie eenvoudig, en ek gaan om in een sin of twee sê, en ek gaan om dalk twee keer sê, het jy het baie mooi hoor. Jesus Christus het jou so lief gehad, dat hy vir jou kon sterf het. Deur Godse genade en die Heilige Geestse krag is hy opgewek, het hy opgestaan en hy leef. Ons het nou net al van gesing. Hy leef. Hy is nie dood nie, hy leef en hy leef in my en jou lewens. Hy leef sodat jy kan leef. 'N lewe kan lei van oorvloed. 'N lewe waar jy deel is in Godse koninkryk en waar jy 'n rol het en waar jy besig is om 'n verskil te maak in jou alledaagse lewe, om sy boodskap, sy liefde, sy genade daar by die skool, daar waar die werk, daar waar jy kom en gaan, te gaan leef. Dit is wat Paulus hier skryf. Dit is net 'n herinnering. En dis wat ek vanavond wil doen, is net 'n herinnering aan hierdie ongelooflike boodskap. Ek denk baie keer kom ons tot 'n punt waar ons, ja, ons het al hierdie gehoor, ja, ons weet dit. Maar besef ons nog die krag en die waarde van wat dit beteken. Dat Jesus gekom het sodat jou lewe in totaliteit niet kan wees, vry kan wees, en dat jy die lewe kan geniet. Ek weet, is moeilik en, om 'n tiener te wees, en ek skiet, ek gaan vir rukkie net op die tieners focus, julle allemaal weet, dit is waar my hart lê. Nie het my hart nie by allemaal anders focus nie, maar op 'n spesiale manier het ek vir julle as tieners by hierdie gemeente ongelooflik lief geraak. Julle het ongelooflike jong mense, wat ek glo die Here nog op baie maniere en besonderse maniere gaan gebruik, en ek sien uit dat het gebeur, en daarom wil ek sommer vanavond, voor ek vir julle my bietjie raad gee, vir julle sê, ek wil julle uitnooi, hou my op hoogte, soos dat Paulus vir mense geskryf het, en ek hooplik vir julle gaan skryf, skryf vir my, stuur vir my WhatsApp, bel my, as jy vraag het, en jy weet ek het een dag ergens iets oor genoem, stuur het vir my, en ek gaan met liefde dit vir jou antwoord, as julle op pad see toe is, Harry Smith is daar die middel, stop gauw, bel, sê, ek wil net gaan vinnig huis sê, julle is welkom, asseblief kom doen. Een tienerslewe is moeilik. Een tienerslewe het baie uitdagings, en ek denk nog meer as ooit vandag. En ek gaan nie alles noem nie, jy weet self, dit wat my worstel, dit wat het vir jou moeilik maak. Maar vanavond wil ek hier die eenvoudige ding vir jou sê. Jesus het gekom, sodat dit nie meer moeilik hoef te wees nie. Jesus het gekom, sodat jy jou lewe vir hom kan gee, en dat in die verhouding wat jy met hom het, jylle saam hierdie lewe wat baie keer moeilik is, kan uitvier. Sodat jylle saam kan daar dink en daar kan praat en sê, Here, wat is die volgende stap? Waartoe moet ek gaan? Wat moet ek van hier af doen? Wat moet ek in hierdie situasie doen? Hoe moet ek my vriende kies? Hoe moet ek my loopbaan kies? Ons het lekker in die derde kwartaal oor al die dinge gepraat. Maar onthou dit hierdie een ding. Daar is niks beter as 'n lewe saam met Jesus nie. Daar is geen ander ding wat jy op aarde kan vind wat jou gaan vervul soos 'n verhouding met die Here ons God nie. Fokus daarop. Moenie dat jou fokus ooit weggetrek word deur allerlei wêreldse dinge, versoekings, verleidings nie. Moenie dat jou lewe afgetrek word deur negatiewe kommentaar in die nuus of deur ander mense nie. Fokus op wie Jesus is. Want Jesus is die hoop vir ons wêreld. Jesus is die een wat in jou lewe daar is. Jesus is die een wat vir jou alles gaan gee. Paulus sluit hierdie inleiding van sy brief af, en ek wil het graag vir ons lees, met ongelooflike mooie stelling. Hy sê, deur hom het ek die genade, en hom is Jesus, het ek die genade ontvang om apostel te wees onder al die heidenasies, om tot eer van sy naam mense tot geloof en so tot gehoorsaamheid te bring. Dis wat ek verstaan het onder my roeping hier, om vir julle op 'n manier die boodskap van die evangelie so te verkondig, dat julle 'n ontmoeting met God kan hê en hom kan begin dien, om gehoorsaam aan hom te kan begin leef. En dan sluit hy hierdie woorde, julle is hierby inbegrepen, ook julle is geroep om aan Jesus Christus te behoort. Ek gaan op 'n manier van julle af weg, want ek gaan nie meer elke Sondag hier wees nie. Maar ek gaan nie helemaal weg nie, want as ons vir mekaar kan sê, Godse koninkryk strek oor die hele wêreld. En in Suid-Afrika strek hy tenminste tot in die Vrystaat. Ons is betwyfel betek oor die Kaap. Maar tenminste tot in die Vrystaat.
dan gaan ek dit wat ek onder my roeping verstaan, gaan voortleef in 'n ander gemeente, in 'n ander gemeenskap. My hele roeping gaan voort hier. En nou praat ek nie net meer met die tieners nie, ek praat nou met almal weer. Hele roeping hier in Tygerpoort, in hierdie gemeenskap, in hierdie gemeente, hier voort. En ek glo met my hele hart, ek het baie met die Here hieroor geworstel, en ek sal vir jou eerlik sê, ek gaan kwaad wees vir hom, en Wilhelm sit hier voor, vir Wilhelm en die kerkraad, en vir Karen, as het nie gebeur nie, maar ek glo met my hele hart, dat die Here vir julle iemand gaan stuur. Iemand wat gaan voortbou op dit, wat ek probeer doen het tot en met nou. Ek het dit op my hart gehad, en dis waar ek volgende oggend, sondagoggend, bietjie meer gaan sê en gaan preek, dat soos wat David, julle ken David se storie, hy die tempel wou bou, en die Here na hom toe gekom het en vir hom gesê op 'n stadium, weet jy, jy het baie goed nou gedoen, jy het baie goed reg gekry, het baie goed in plek gesit, maar jy gaan nie die tempel bou nie. Ek gaan iemand anders stuur, en uiteindelik was dit David se seun Salomo. Ek hoop nie julle gaan wag tot my seun nie, want dan gaan julle lank wag. En Salomo die tempel gebou. Maar ek glo net so gaan die Here iemand stuur vir Tygerpoort wat veral vir julle hier in die aanddiens en die jeugbediening verder kan gaan as wat ek gedoen het tot nou. En dat die leiers wat hier is, en as 'n klomp van julle, wat ingekoop het en die visie het en hierdie verstaan het van dit waarmee ons besig is om God se koninkryk hier op 'n Sondag vir mekaar te deel sodat ons dit kan gaan uitleef. Dat iemand gaan kom met gawes en talente om dit voor te sit en nog te verbeter, meer as wat ek sou doen. En ek sien uit daarna, ek sien uit om dit te sien, ek sien uit daarna om dit daarvan te hoor en om by elkeen van julle 'n getuienis te kry daaroor. Daarmee saam, en ek gaan sommer nou direk daarna toe oorgaan, gaan ek so bietjie net, en die preek is eindelijk klaar, ek het gesê, het gaan eenvoudig wees vanavond, want ek het geweet, het gaan emosioneel raak. Wil ek 'n paar laaste dinge sê. Om so betrokke te kon wees, soos dat ek kon wees, en kon doen wat ek kon doen, was ongelooflik. Maar ek was 'n klein rolspeler in dit alles. Omdat julle wat hier voor my sit, eindelijk meeste gedoen het. En wanneer ek groet, wil ek julle groet om eindelijk dankie te sê. Dankie vir dit wat julle vir my gedoen het. Dankie vir dit wat julle vir my beteken het. En as ek dit sê, praat ek van elke gesprek, elke koffiegesprek, elke kamp, elke uitreik, elke erediens, elke kuier na erediens, elke geklas, elke groeigroep. Dit was ongelooflik. Die mentorskap, die band die voor. Daar so is soveel van julle wat ek sal voor moet dankie sê, en ek het besef, ek ga dit vanavond allemaal hier kan opnoem nie. Maar julle weet wie julle is. Hier sit mense hier, glo dit of nie, wat in my eie lewe, in my eie geloofsvorming as tiener, 'n ongelooflike rol gespeel het. En ek kon uiteindelik kom en 'n bietjie teruggee na hierdie gemeente toe. En ek hoop dat, hoe ek het gedoen het, en wat ek gedoen het, sal bybly, sodat julle daarop kan voortgaan. Maar vir elkeen van julle wil ek baie, baie dankie sê. Ek het nou so vinnig genoem en ek sê het regtig uit my hart uit. Ek het vir elkeen van julle lief geraak. Elkeen van julle het unieke eienskappe wat ek so geniet. Julle het lewe. En ek weet nie dat die Here nog baie in julle lewens gaan doen. In julle gesinne se lewens gaan doen. Ouers in julle kinders se lewens gaan doen. Kyk na hulle. Pas hulle op. Help hulle. Lei hulle op hierdie pad.